Toe Ryan vir my vertel van Nicoline, het iets dadelik verander. Nie net was hy verlief nie, hy was rustig en vir iemand soos Ryan beteken dit baie. Nicoline het vir hom nie net die liefde gebring nie, maar balans, rigting en 'n huis. Nie net 'n plek nie, maar 'n gevoel. Nicoline, jy het iets besonders gekry. Jy het nie net Ryan se hart gewen nie, jy het hom 'n beter man gemaak en as sy best man sien ek dit elke dag. Die eerste keer van haar vertel, het iets in sy hele wêreld herstel. Dit was nie net die normale verlief wees nie. Daar was 'n stilte wat jy duidelik kon sien. Hardloop ook uit en dan trans. Hy was rustig, sy siel was skielik tuis. En vir 'n man soos hy Is dit 'n groot Ek beloof om jou beste vriend te wees, jou veilige plek en jou grootste ondersteuner. Ek gee jou my hart, my trou, my hele toekoms. Van vandag af in elke seisoen van ons lewe kies ek jou. My vrou, my liefde, my vir altyd. Steen, maar 'n gevoel wat deur sy hele lewe heen weer, van die dag toe hy haar die eerste keer ontmoet, het hy geweet sy is anders, sag en goed, vir hom bedoel. Gehou vir hierdie dag. Ek was heeltemal oorweldig toe ek moes sit en hierdie skryf. Want ek dink nie ek sal in 1000 jaar genoeg woorde kan hê om werklik te sê hoe ek oor jou voel nie, my man. Ek staan vandag voor jou met soveel rustigheid en geluk in my hart. Jy het my bewys wat liefde kan wees, hoe geduldig en mooi dit kan wees. Wanneer ek in jou oë kyk, sien ek my beste vriend, my grootste liefde en my toekoms. Die skare, my veilige plek deur al die vinnige jare. Die belangrike is om te weet en te besef vandag, julle twee se liefdestaal verskil. En jy staan hier nie omdat die een langs jou jou liefhet nie, maar omdat jy die een langs jou liefhet. Dis waarom jy hier staan. Grootste liefde, Ek gee my hele lewe vir jou. Kyk hoe staan ons hier. Die toekoms is nou oop. Kragtig geseën met 'n ewige hoop. Jy is my grootste liefde. Die een wat my verbeter. Geen storms van die wêreld gaan hierdie band ooit nader. Ek staan vanaand hier met my hele hart voor jou, trots om jou man te wees, getrou. Dankie dat ma my nog altyd liefhet sonder perke. En vandag wil ek ma al die erkenning gee wat mammie verdien, deur my ryker aan ma te gee. Ek is baie lief vir ma. Nie net 'n belofte voor die mense vandag, maar het uit my siel met al my krag, deur die moeilike dae en die oomblikke van goud, is hierdie liefde vir altyd gebou. Ja, ek beloof. Jy het my lewe ligter gemaak, my hart volleer en my wêreld verbeter. Ek is so trots om jou man te wees, maar meer trots om jou my vrou te hê. Ek is bitter baie lief vir jou. Saam met jou te groei, te droom en te bou. Oh, my grootste liefde, ek gee my hele. Ryan, jy het nie net jou vrou gekry nie, jy het jou beste vriendin gekry, iemand wat saam met jou gaan lag wanneer dinge goed gaan en langs jou gaan staan wanneer dinge swaar raak. Huwelik is nie net oor groot oomblikke nie. Dit is oor die stil oggende, die moeilike dae, die kompromieë, die keuse elke dag om mekaar weer te kies. My beste vriend, so trots om jou man te wees, vir altyd.